Goeiemôre, dis Larencha de Kok wat praat en ek lees vir oggend vir julle uit Jeremia 17 vanaf vers 7. Maar gelukkig is die mens wat op die Here vertrou en hulle verwagtinge in hom stel. My gebed vir jou is dat jy in hierdie tyd regtig volkome op die Here sal vertrou vir alles wat jy hom voor vertrou en niks op mense staat maak nie. En jou verwagtinge ook, ek dink mense het op hierdie stadium baie verwagtinge en mag jy regtig al jou verwagtinge en jou vertroue op die Here plaas, want dan sal jy wees soos 'n boom wat langs 'n rivier staan. Nou as jy gaan kyk na bome wat 'n rivier staan, dan groei hulle welig en hulle wortels reik diep tot by die water, so baie baie diep in die water in. Nou water is simbool van die Heilige Gees. So dit is dat ons gelei moet word deur die Heilige Gees. Hulle bitte bedreig hulle nie en hulle blare bly groen. So as dit baie warm word, met ander woorde as die omstandighede moeilik raak en 'n mens begin bekommerd raak en 'n mens voel onseker en 'n mens weet nie hoe om dinge te hanteer nie, dan sê hy jy sal wees soos 'n boom wat by water staan en moeilike omstandighede sal jou nie omstamp nie, want jou vertroue en jou hoop sal op die Here wees. Lang maande van droogte pla hulle ook glad nie. So ek wil amper sê lang maande van om toegesluit of ingesluit of in grendel te wees of soos wat mense nou maar praat van die lockdown, gaan jou nie pla nie, want jy is so besig met die Here en die dinge wat hy vir jou wys om te doen en besig wees met sy opdragte, dat dit nie vir jou ongemaklik gaan raak of jou nie gaan pla nie. En dan sal jy ook hou nie op om vrug te dra nie. Hierdie vrug is die vrug van die Heilige Gees en dit kan ons gaan lees in Galasiërs. Ons lees dit in Galasiërs 5 vers 22. Maar die vrug van die Heilige Gees, want onthou nou, jy is nou soos 'n boom wat voor waters, weet wat jou wortels in die water is en die water is simbool van die Heilige Gees. So met ander woorde, jy gaan die vrug van die Heilige Gees dra en dit bring dan mee liefde. En mag ons dan in hierdie tyd werklik lief bly vir mekaar. Mag jy werklik God se vreugde beleef ten spyte van jou omstandighede. Mag jy sy vrede beleef wat alle verstand te bowe gaan. Shalom, sy vrede. En mag jy geduldig wag. Geduldig wees in hierdie tyd vir wat die Here in en deur jou wil kom doen. Mag jy sy vriendelikheid na ander mense toe uitstraal en sy goedheid. Dit het dink my aan Psalm 23, dat goedheid en guns saam met jou sal volg elke dag van jou lewe en mag jy getrou bly in die opdragte wat hy gee om te doen en mag jy dinge met sagmoedigheid hanteer, mag jy sagmoedig en rustig bly in hierdie tyd met selfbeheersing, mag jy selfbeheersing behou en nie gefrustreerd en geïrriteerd en moeilik raak omdat dinge nie gaan soos wat jy dalk graag sou wil hê dit moet gaan nie. Want teen sulke dinge is daar nie wet nie. Dan lees ek 25, ons lewe deur die Gees en daarom moet die Gees ons leefstyl bepaal. En dan sê hy in vers 26, ons moenie te veel van onsself dink nie en mekaar begin irriteer of op mekaar jaloers wees nie. So onthou, jaloesie is 'n dieper, die dieper emosie van jaloesie is 'n vrees. Jy het 'n vrees om iemand te verloor en die oomblik wat jy 'n vrees het om iemand te verloor, dan wil jy eintlik daai persoon beheer. So mag jy nooit jaloers wees nie. Moenie eers trots wees om te sê jy's jaloers nie. Jaloesie kom nie van die Here af nie. Dis 'n vrees en vrees kom nie van God af nie. So die Here sê ons moet nie op mekaar jaloers wees nie, want dan jy 'n vrees dat goed sal gebeur en dit beteken eintlik dat jy dan ook nie die Here vertrou nie. Dan lees ons ook in Jeremia 6. So interessant dat ek het raak gelees het vers 17, waar Jeremia sê, ek het nooit na die volk se vrolike partytjies gaan nie, ek het alleen gesit, omdat u hand op my was. So Jeremia ken, verstaan eintlik die ding van die grendeltyd, waar hy alleen gesit het en op die Here gewag het, en dan sê hy verder, vers 11 ook, dit sal goed gaan met jou in tye van nood en ellende. Hoekom? Omdat ons op God vertrou en toegewyd bly aan hom. En dan Jeremia 16 vers 19, Here, U gee my krag, U beskerm my, U kan veilig by, ek kan veilig by U skuil as gevare dreig. So mag jy in hierdie tyd werklik jou
skuiling by God vind en by hom gaan rus. Want hy sê dan ook in Jeremia 16 vers 19, as jy terugkom na my toe, sal ek jou herstel, sodat jy my weer kan dien. As jy ophou om onverantwoordelike dinge te sê, sal jy namens my kan praat. Jy moet hulle beïnvloed en nie hulle vir jou nie. Hierdie is 'n tyd wat ons mense moet beïnvloed en ondersteun vanuit 'n posisie waar ons wortels in die water is, soos 'n boom langs 'n rivier, en waar ons mense riglyne gee en help om op die regte pad te bly. Want jy kan gaan lees in Jeremia 17 vers 10 ook. Ek die Here deursoek mense se harte en geheime motiewe en ek gee aan almal wat hulle toekom. En dan sê hy verder in vers 14, Here, U alleen kan my gesond maak, U alleen kan my red, U alleen prys ek. So mag jy hierdie tyd werklik God vertrou vir wonderwerke in jou lewe, mag jy op hom gefokus bly, mag jy hom vertrou vir genesing in jou lewe, wanneer jy dalk op 'n manier voel jy het genesing nodig, bid ek dat jy regtig God se genesing sal beleef, en dan, die Here moenie nou, Here moenie my nou verlaat nie, U alleen is my toevlug as online ons toeslaan. So mag ons werklik God as jou toevlug beleef en werklik net op hom vertrou. Want dan sê hy ook verder in Spreuke 11 vers 28, iemand wat staat maak op rykdom kom juist tot 'n val, maar iemand wat reg doen floreer. So my gebed vir jou is dat jy op hierdie stadium sal kies om die regte dinge te doen, sodat jy kan floreer, want dan sal jy soos groen blare aan 'n boom wees. Vers 30 ook, Spreuke 11 vers 30, iemand wat reg optree, is soos 'n vrugbare boom, 'n mens wat wys is, red ander mense se lewens. So mag jy in hierdie tyd met die nodige kennis en wysheid optree en die regte besluite maak van dit wat God vir jou wys om te doen. En wat ons nou lees, kom ook in psalms voor. Jy sal gaan lees in psalm 1, hy begin sommer die psalmdigter, begin sommer ook praat oor 'n boom, en hy sê, gelukkig is die mens wat nie loop, met ander woorde saam gaan, volgens die raad van goddeloses nie. Kyk, daar is nou op hierdie stadium baie raad deur baie mense, maar kom en ook nie opstaan op die pad van sondaars, of sit in die vergadering van spotters nie. So met ander woorde, jou totale wandel, loop, staan of sit, saam met mense wat verkeerd kies en verkeerd doen nie. Maar wat jy vind egter vreugde in die gebooie of die riglyne van die Here en oordink sy voorskrifte dag en nag. So die woord is sy voorskrifte, dat ons sy woord dag en nag sal oordink, want dan sal jy wees soos 'n boom geplant langs waterstrome wat vrug dra op die regte tyd. Sy blare verwelk nie, en alles wat hy doen sal hy voorspoedig wees. So ek bid dat jy in hierdie tyd in alles wat jy doen voorspoedig sal wees en dat die Here jou sal seën met sy voorspoed en dat die Here vir jou sy voorspoed ook sal gee in hierdie tyd. Ek is nogal regtig besig met bome vanoggend, want dan kan jy ook gaan lees in Esegiel 17 vers 22 waar die Here sê, die oppermagtige Here sê hierso, ek sal 'n takkie van die top van 'n hoë seder, nou seder is krag en sterkte, neem en dit plant. Ek sal 'n takkie afpluk en dit op 'n hoë berg plant. Nou daai hoë berg, dit my ook dink aan Jesus Christus wat gekruisig is en dan op 'n hoë berg aan die kruis moes hang vir ons sondes en vir al ons sondes betaal het. Ek sal op 'n hoë berg in Israel plant, dit sal takke vorm en vrug dra. Hier is ons weer terug by die vrug van die Gees. Dit sal 'n groot seder word. So die Here wil jou as 'n groot seder gebruik om mense se lewens te kom aanraak en te verander. Allerhande voëls sal daar 'n nes maak en skuiling tussen die takke kry. So mag jy so vashou in die Here en so 'n lewende boom wees vir hom, dat mense kan skuiling vind by jou in hierdie tyd. Skuiling vind by die woord wat deur jou sal vloei. Hierdie boom is ook natuurlik Christus, nê, dat ons verskillende mense met verskillende persoonlikhede sal skuiling vind by die takke onder die skadu van God se hand. En al die bome sal weet dat ek die Here is wat die groot boom afgekap het en die klein boom die groot laat word het. Mens kan hierdie teksvers verskillend interpreteer, maar my gebed vir jou is dat jy in hierdie tyd so gehoorsaam sal wees in wat die Here vir jou sê om te doen,
dat mense regtig sal skuilings kan vind by jou. Dit is ek wat die groen boom laat verdroog het en 'n nuwe lewe vir die dooie boom gee. Ek die Here het gepraat, ek sal doen wat ek gesê het. So ek bid regtig dat jy in hierdie tyd 'n boom sal wees wat waarby baie mense skuilings sal vind omdat jou wortels diep in die grond van die woord van God ingegrawe is en waar jy dan jou woord uitdra uit dit uit. En ek sluit dan af ook met Matteus wat ook van die boom is, Matteus 12 vers 33. 'n Boom word aan sy vrug geken. 'n Goeie boom kan nie anders as om goeie vrugte te dra nie. Hierdie vrug is weer terug na Galasiërs 5 vers 22. En 'n slegte boom kan nie anders om slegte vrugte te dra nie. Dan skiep ek 'n versie, daarom is dit vir julle onmoontlik om goeie te praat, waar die hart van vol is, loop die mond van oor. So mag jou gedagtes so vol wees van die Vader se en die Heilige Gees, dat jou mond sal oorloop, en jy sal, ek dink nou aan Jesegiel 3, waar die Here ook sê, lees die woord van God, want dan sal dit vir jou proe soos heuning, en dan kan ons daai heuning aan ander mense uitdeel, want 'n goeie mens bring uit die oorvloed goeie dinge in sy hart, goeie dinge te voorskyn. 'N Slegte mens bring uit oorvloed slegte dinge in sy hart te voorskyn. Dit verseker ek julle, julle sal op die oordeelsdag rekenskap moet gee van elke onverskillige woord wat julle sê. Op grond van wat jy nou sê, sal jy eendag vrygespreek of veroordeel word. So, daar is baie mag in die tong, daar's krag in die tong, en wat ons sê, sal gebeur. Nou die voorbeeld van wat ons eintlik moet sê, gaan ons dan in Openbaring kry, want in Openbaring verstaan die mense wat eintlik nou al vanuit die troonkamer uit leef, dan staan daar hier in Openbaring 4, staan daar, en die lewende wesen sê die hele dag, heilig, heilig, heilig is die God die Almagtige, hy wat was en wat is en wat kom. So mag julle in hierdie tyd, hierdie woorde verklaar van Openbaring 4, dat, want dit is in omstandighede wat dalk nou vir jou moeilik is, verklaar net sy woord, sê heilig, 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 en dan U is waardig, Here ons God, om die heerlikheid en die eer en die mag te ontvang, omdat U alle dinge geskaap het, en deur U wil is alles wat bestaan geskape, en U is die God wat die boekrol kan oopmaak. So ons verklaar daarom, dat God die Vader en die Seun en die Heilige Gees is ons God wat ons aanbid, en ons verklaar die naam Jesus oor elke omstandighede, en ons verklaar dat hy eendag die seels en die boekrolle gaan oopmaak. En dan lees ons ook hier in Openbaring 5 vers 8, waar die ouderlinge sê, U is waardig genoeg om die boekrol te neem en die seels te breek, omdat U geslag is en met U bloed mense vir God vrygekoop het, uit elke geslag, elke taalgroep, volk en nasie. U het vir ons tot koning en priester gemaak. En ons verklaar hierdie woorde, en wanneer jy in moeilike omstandighede is, dan roep jy net die naam van Jesus, want die naam van Jesus is die hoogste verwysing in die geestesrealm, en dan sal God kom, en hy sal vir jou redding bring, hy sal vir jou genesing bring, en hy sal vir jou sy vrede gee. En dan lees ons weer hier, 'n magtige koor het gesing, die lam wat geslag is, is waardig genoeg, om die mag en rykdom, die wysheid en sterkte, die eer en heerlikheid en lofprysing te ontvang. En dit is wat ons dan nou verklaar. Dan sê hy, aan hom wat op die troon sit en aan die lam, kom toe die lofprysing, die eerbetoning, die heerlikheid en die krag vir altyd en altyd. En dit is skrifte wat ons op hierdie stadium verklaar. Ons verklaar hierdie woord in alle omstandighede. En dan sê die Here vir hulle in Numeri, en ek dit lees ek vir julle weer en ek sluit dan ook daarmee af, Numeri 6. En dit is wat die Here gesê het, hy sê dit, die Here sê te vir Moses, sê vir Aaron en sy seuns, julle moet, so moet julle die Israeliete seën, so dit is ook om ek julle ook hierdie seëngebed elke keer oor julle toe bid. Die Here sal vir jou goed wees, dit verklaar ons, die Here sal vir jou sorg, Jehovah Rapha is genesing en Jehovah Jireh is voorsiening, die Here sal jou raak sien en vir jou sy liefde gee. Die Here sal jou goedgesind wees en vir jou sy voorspoed en sy liefde gee. En dit bid ek dan nou in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Amen.